Goeiemôre graad 10. Met ons vorige les het ons begin kyk na die parabool. Ek herinner jou, die vergelyking van die parabool y is gelyk aan ax kwadraat plus q. Ons het verlede keer die q-waarde in 0 gemaak, want ons het gefokus op a en ons sou sien wat is die a se effek op verskillende parabole. Nou vandag gaan ons nou kyk na die hele vergelyking en ons gaan spesifiek nou ontdek wat doen die q-waarde. So ek het nou reeds hier vir jou 'n tabel geteken en daarvolgens kan jy sien, ons gaan vandag werk met funksie f van x wat gelyk is aan x kwadraat. G van x is gelyk aan x kwadraat plus 1. Funksie h van x is gelyk aan x kwadraat min 1 en funksie p van x is x kwadraat plus 2. So ons kyk eers na funksie f van x, want hy is nou al bekend aan jou. Ek werk met die x-waardes van min 2 tot by plus 2 en ek herinner jou net weer, as x min 2 is y min 2 kwadraat, so ons het 'n 4. As x min 1 is, dan is y min 1 kwadraat. As x 0 is y 0 kwadraat. As x 1 is y 1 kwadraat. As x 2 is y gelyk aan 2 kwadraat, so dit is 4. As ons dan nou kyk na die rooi funksie. Nou die rooi funksie g van x is x kwadraat plus 1. So ons begin met ons swart funksie, dis die x kwadraat gedeelte, en ons tel elke keer net 'n 1 by die y-waarde. So die 4 word 'n 5, die 1 word 'n 2, die 0 word 'n 1, 1 word 2 en 4 word 5. Goed, vir funksie h, ek begin weer by my swart parabool, gebruik my y-waardes daar, en nou maak ek elke y-waarde net 1 minder. So, my y-waardes is dan nou 3, 0, min 1, 0 en 3. En dan funksie p van x, daar gebruik ek nou weer my swart parabool se y-waardes, en ek maak elke keer net die y-waarde 2 groter. So, jy sien ons y-waarde is 6, 3, 2, 3 en 6. Goed, toe het ek hierdie punte geneem en ek het nou klaar vir ons die 4 verskillende parabole gaan teken. Okies, goed, daar is die parabole nou. Nou wil ek hê, ons moet nou mooi kyk wat hier gebeur het. So ek wil hê, jy moet nou eers my fokus op funksie f van x, wat x kwadraat is. In die vervolg gaan ek hierdie funksie die moedergrafiek noem, want dit is jou basiese parabool wat jy kry. So vergelyk nou vir my mooi vir funksie f en funksie g, so die swart en die rooi grafiek. Kyk mooi, wat het ek met die swart grafiek gemaak om die rooie te kry? Ek hoop jy sien, die swart grafiek het net een plek na bo geskuif. So die moeder het een plek opgeskuif. Goed, kyk nou vir my na die blou grafiek. Die blou grafiek is die onderste enetjie. Vergelyk weer vir my die moeder en jou blou grafiek. Wat het daar gebeur? Die moedertjie het een plek afgeskuif. En dan vir oulaas, vergelyk vir my die swart moeder met die groen grafiek, en daar hoop ek kan jy sien, dat die moedertjie 2 plekke opgeskuif het. Reg, so kom ons gaan kyk na die vergelykings. As ek na die vergelyking van die swarte kyk, en ek kyk na die vergelyking van die rooie, ek het net 'n plus 1 bygetel, wat dan vir my sê die moedertjie het 1 plek opgeskuif. As ek die swart vergelyk met die blaue, wat is die verskil? Het ek 1 afgetrek. So wat het ek met die swart grafiek gedoen? Ek het die swart grafiek 1 plek afgeskuif om die blaue te kry. Ek dink julle het almal nou die idee daarvan.
Goed, kom ons bekyk nou ons 4 verskillende grafieke. As ons nou weer kyk na die simmetrie-as, ek hoop almal is gelukkig, die simmetrie-as bly dieselfde. So in alle gevalle deel die y-as jou parabool mooi in die helfte. So simmetrie-as, weer eens die y-as. Reg so. Goed, kom ons kyk na die groen grafiek, ons neem dit sommer van bo af. Wat is die draaipunt van die groen parabool? Okay, nou jy sien die draaipunt is elke keer op die y-as, dit gaan die hele tyd hierdie jaar so gebeur, volgende jaar gaan dit verander, so elke keer by die draaipunt is x gelyk aan 0, maar wat gebeur met die y-waarde? Nou die y-draaipunt by die groen grafiek is 2, wat is ons q-waarde by die groen vergelyking? Dit is plus 2. Kyk vir my na die rooi grafiek, wat is die y van die draaipunt? Dit is plus 1. Wat sien ons in die vergelyking? Plus 1. En as ons na haar kyk, die y van die draaipunt is min 1 en ons sien die q-waarde is gelyk aan min 1. So belangrik vir my hier is dat jy sien die q-waarde dui vir ons die y van die draaipunt aan. Reg, wat het al 4 my grafieke nog in gemeen met mekaar? Goed, ons weet reeds, dis positiewe parabole, so hulle is almal holvormig. Almal reg daar. As ons teruggaan na die vergelykings toe, dan sien ons almal van hulle se a-waarde is 1. Hoe beïnvloed dit ons 4 parabooltjies? Dit maak dat hulle almal dieselfde vorm het. Reg so, ek hoop almal gelukkig daar. Mensies, nou wil ek graag kyk na die definisieversameling. Nou ek hoop jy onthou, hoe kry mens die definisieversameling? Jy kyk na die punt verste na links en die punt verste na regs. So kom ons gebruik as 'n voorbeeld die blou grafiek. Verste na links is 'n pyltjie. Wat beteken dit? Ons grafiek gaan aangaan, x gaan aangaan tot by min oneindig. As ek op die blou grafiek kyk, wat is die plekkie verste na regs? Dis 'n pyltjie, so daai pyltjie sê vir ons x gaan na plus oneindig toe. En dit gebeur by al 4 ons parabooltjies. So in al 4 die gevalle is ons definisieversameling x element van R, van die reële getalle. Nou wil ek hê, ons moet nou kyk vandag na die waardeversameling. Goed, ons kyk nou weer na ons swart moedertjie. So waardeversameling, wat doen ons? Ons gaan kyk die laagste punt en die hoogste punt. So die laagste swart waarde is by 0. Die hoogste swart waarde is 'n pyltjie, wat beteken dit gaan na plus oneindig toe. So, die waardeversameling van F. Nou kyk mooi my skryfwyse hier. Die hoofletter W staan vir waardeversameling. Die klein f staan vir funksie f en dan skryf ons net y is 'n element van. Ons weet nou ons werk van 0 tot by plus oneindig. Ons sluit vir 0 in met 'n blokhakie en by die plus oneindig maak ons 'n ronde hakie. So ons het 'n geslote oop interval. Goed, kom ons kyk na die rooi grafiek. Die rooi grafiek, wat is die laagste y-waarde? Jy kan mooi sien, dit is 1. Wat is die hoogste y-waarde? Dis plus oneindig. So, WG, waardeversameling van G, is dan die geslote oop interval en dit is 1 plus oneindig. Goed, kyk vir my na die blou grafiek, dis die onderste enetjie. Wat is die laagste y-waarde? Dis min 1. So ons waardeversameling van H skryf ons nou weer y element van die geslote interval min 1 tot by plus oneindig. En ons maak 'n ronde hakkie. En dan die laaste enetjie, die waardeversameling dan van funksie P.
Ons sien daar die laagste y-waarde is 2, die hoogste y-waarde is oneindig. So ons werk met die geslote oop interval 2 tot by oneindig. Ek hoop dit is vir almal duidelik. Goed, kom ons vat net saam. Wat het ons nou van al hierdie grafieke afgelei? Ons het gesien hulle vorms is almal dieselfde. Goed, hoekom gebeur dit? Want almal het dieselfde A-waarde. Reg, wat het ons gesien? Al die grafieke draai waar y gelyk is aan q. Wat het ons toe verder gesien? Al hierdie parabole het minimum waardes. En waar kry ons die minimum waarde? By die y van die draaipunt. Goed, dan die volgende dingetjie net belangrik, wat sê q nou ook vir ons? Q bepaal die vertikale verskuiwing van jou moedergrafiekie, en jou moedergrafiekie is nou y gelyk aan x². So hoe het ons moedertjie geskuif? Daar waar ons q-waarde groter is as 0, goed, wat beteken groter as 0? Dit beteken q is positief. Wat het ons moedertjie gedoen? Sy het opgeskuif. Maar waar q kleiner is as 0, met ander woorde, waar jou q-waarde 'n negatief is, daar het jou moedertjie afgeskuif. Reg, ek kyk saam met jou na nog 'n voorbeeld hier. Nou het ek vir jou 4 grafieke gegee. Ons werk nou met fx gelyk aan min x². Funksie g van x is min x² plus 1. Funksie h van x is min x² min 1. En funksie p van x is min x² plus 4. Weereens, ek het nou klaar vir jou al die y-waardes gaan uitwerk. Goed, nou, voor ek vir jou wys hoe hulle lyk, kan almal sien dis negatiewe parabole. So, hoe gaan hierdie nou verskil van die vorige voorbeeld? Ek hoop jy sien dadelik, dat hierdie dan nou almal bolvormige parabole gaan wees. So, ek het hulle vir jou geteken. Nou weer eens, kyk vir my na die swart moedertjie, en sê vir my, wat het ek met die swart moedertjie gedoen om die rooi grafiek te kry, en jy kan sien, die swart moedertjie het een plek na bo geskuif, nee. En wat sien ons by die rooi grafiek? Wat is q? Q is gelyk aan 1. Goed, wat het ons met die moedertjie gedoen om die blaue te kry? Die moedertjie het een plek afgeskuif. En wat sien ons van die q-waarde? Ons q-waarde is min 1. Wat het ons met die swart moedertjie gedoen om die groene te kry? En jy kan sien dit het 4 plekke opgeskuif. So weer eens sien jy dat die q-waarde vir ons die vertikale verplasing van die moedertjie gee. Goed, definisieversameling, dit gaan weer wees x-element van R, dit verander nie, maar nou kyk ons na die waardeversameling. So, waardeversameling van F. Kyk mooi, stem jy saam die laagste plek op jou swart grafiek is pyltjies, so dit is min oneindig. So, en die hoogste plek van die swart grafiek is waar y 0 is. So, in hierdie geval sê ons dan nou y element van ronde hakie, oop interval, min oneindig tot by 0, en dit is 'n blokhakie. Nou goed, om net tyd te spaar, al ons grafieke neig na min oneindig toe. So al ons intervalletjies gaan begin by min oneindig. Die rooi grafiekie se maksimum is 1, die groen grafiekie se maksimum plek is 4 en die blauwetjie is by min 1. So ek glo almal is gelukkig met die waardeversameling. Mense, julle kan sien die simmetrie as bly die y-as, daar's geen verskil nie. Al hierdie grafieke van my gaan elke keer 'n maksimum hê, want dit is negatiewe parabole. Reg so. Goed, so ek het net vir jou geskryf hierso. Al die grafieke se vorm is dieselfde en dit is omdat A dieselfde is.
al die grafieke draai by y gelyk aan q, al die grafieke het 'n maksimum waarde van y gelyk aan q, en dan in die laaste plekkie hier. Ons het nou klaar gesê, die definisieversameling gaan altyd wees x element van R, behalwe as hulle vir jou 'n beperking gee. En dan die waardeversameling sê ek net vir jou. As ons 'n positiewe parabool het, dan gaan ons altyd werk met 'n geslote oop interval, wat werk van q tot by plus oneindig, en as a kleiner is as 0, dan gaan ons werk met hierdie parabooltjie en sy waardeversameling se oop geslote interval van min oneindig tot by q. Goed, nou, die skets van die parabool. Nou, ons gaan nie nou meer tabelle voltooi nie. So, ek gaan nou net mooi saam met jou kyk, wat doen ons in die vervolg? Nou, kom ons dink, wat is altyd belangrik by die parabool? Eerste plek, ek wil 'n draaipunt hê. Ek wil weet wat is die y-afsnit en ek wil weet wat is die x-afsnitte. So, wat gaan ons maak? Julle werk nou saam met my. Wat dink julle gaan die draaipunt wees? Ek hoop jy stem saam. Draaipunt is by 0 en min 8. Die y-afsnit. Nou moet ons dink, wat gebeur altyd op die y-as? Op die y-as is x mos altyd 0. So ek gaan vervang vir x met 'n 0 en dan kry ons daar y is gelyk aan min 8. En dit stem ooreen met die y van jou draaipunt. Goed, x-afsnitte, hoe bepaal 'n mens dit? Ons gaan vervang vir y met 'n 0. Goed, ek hou nie van daai 2 nie, so ek deel dwarsteer met 2. Dan kan ek faktoriseer en dan kry ek x is gelyk aan 2 of x is gelyk aan min 2. Of, daar's 'n ander manier. Begin daar, ek sê x kwadraat min 4 is 0. Goed, ek kry x kwadraat alleen. En dan as ek x alleen wil hê, wat nou? Nou moet ek albei kante die vierkantswortel trek. Oukies, maar wat onthou ons as ons die vierkantswortel trek? Ons antwoord gaan wees plus of min. En dan gaan ek net grafiek toe. Ek wys my draaipunt, ek wys my x-afsnitte en ek teken my parabool. Goed, ek het nog 'n voorbeeld vir jou hier. Skets y gelyk aan min x kwadraat plus 16. Ok, dink saam met my. Wie is die draaipunt? Ons draaipunt is 0 en 16. X-afsnit vervang vir kom ons sê eers die y-afsnit. Ons vervang vir x met 0. Dan kry ons, y is weer 16. Nou vir ons x-afsnitte. Goed, ons het vir y met 'n 0 vervang. En ons los op vir x, of alternatief, hier is die gevaarlike manier, die veilige manier is eerder om te faktoriseer, en ons kry ook x is plus 4 of min 4, en ons teken ons parabooltjie. Ok, so ek wil asseblief vir jou vra, dat jy nou self vir huiswerk vir my moet gaan kyk na oefening 8.1, nommer 1 en nommer 2, en dan oefening 8.2 se nommer 1. Totsiens, mooi bly.